Dis 'n Get Up and Go show hier op Mielie FM kos vir oor daai was MC Hammer, You Can't Touch This. John Drake, kon jy daai move gedoen het back in the day? Back in the day, nee, ek het nie daai tipe broek gehad nie, Johan. Hoe was dit oor die broek dit geweest? Het alles gegaan oor die broek, ja. Ja, ek nou verstaan ek meer. Nou is dit vir my 'n groot voorreg om weer eens baie goeiemôre sê vir Ilimar Knights. Hoe gaan dit vanmôre, Ilimar? Hoe gaan dit daar julle? Ag, dit gaan uitstekend hier, baie dankie, en dit gaan nog beter nou dat ek bevoorreg is om gou met julle te kan gesels. Ah man, van gevleelde woorde. Môre Ilimar, altyd lekker om jou saam met ons in die ateljee te hê, man. Dis altyd lekker. En heerlik om julle stemme te hoor, en ek het sulke goeie herinneringe van al ons geselsies by Mielie FM. Julle bly maar net die beste. Hoor die Ilimar, ons almal hier by die kantoor baie opgewonde. Jy en Gian Groen wat 'n draai gemaak hier in Bloemfontein. Ja, vir die eerste keer speel ons saam in Bloem, en ons is kan nie wag nie. Ons is daar by die legendariese Sterrewag Planetarium môre, daar ons op Naval Hill. Dis hy daar. Ja, ag, en ons liewe vriend Neil Nagtrein, hy doen wonderlike dinge vir die kunste ook, so hy het gehelp om dit moontlik te maak vir ons ook, en ons is môre aand daar, en ons kan nie wag nie. Dit is ons eerste keer saam in Bloemfontein wees. Vertel ons 'n bietjie vir die luisteraars, wat kan hulle verwag by die konsert môre daar by die Sterrewag? Ja, wat ek en Gian, ons het seker nou so bietjie meer as 'n jaar, en wat ons nou 'n bietjie saam speel, en ons het dit begin as deel van die Suid-Afrikaanse Blues Society inisiatief. Oh, baie nice. Wat ek vir Gian genooi het, omdat Gian so hy's so versele liedjieskrywer wat soveel verskillende style al getackle het, en ons gaan natuurlik al Gian se hit songs ook opvoer, maar dan ook so bietjie van ons eie klanke saam, en ons is trots om te sê ons het so 'n bietjie van 'n oorspronklike klank as ons saam speel, en die idee is om ook van die blues liedjies in te bring, en maar so ek sê, ons gaan al die Gian Groen legendariese liedjies ook opvoer. Baie nice, baie nice. Die Sterrewag in sy eie hoedanigheid, die Naval Hill Planetarium, dis 'n lekker intieme opset daai, Ilimar. Julle kan 'n lekker show daar gooi, my ou maat. Definitief, en ek is ook nou al bevoorreg om so 'n paar keer daar te kom gespeel het, en ek weet sommer dis een van daai wat mens net weet wat jy gaan kry, en dit gaan 'n uitstekende aand wees. So dit is deel van ons toertjie, en ons het nou in die Kaap hierdie naweek wat so pas verby is, het ons twee shows gespeel, en dan het ons 5 hier. So en een van hulle dan die baie spesiale Sterrewag. Nou Ilimar, daar is nog 'n paar kaartjies oor vir môre aand. Hoe maak die luisteraars om daai besprekings te maak? Ja, ek glo mens kan kaartjies by die deur ook kry, en dit is die vertoning begin 7 uur, maar die mense kom al so rukkie voor die tyd by mekaar, sê van so 6 uur se kant af, en dan daar is verversings te koop ook, en so spesiale gemaklike theater hoe hulle hom dan inrig vir môre aand. En ook as jy vooraf jou kaartjies wil bespreek, dan kan jy die volgende nommer skakel, is 083 282 1306. Ilimar, ons kan nie wag om julle op die verhoog te sien nie. En ek het ook so voeltjie oor fluit, julle gaan dalk so 'n bietjie kom hallo sê by Mielie FM. Ja, dit is definitief, dit is topprioriteit. Ons kan nie in Bloem wees en nie kom hallo sê nie. Ek wens julle kan sien hoe glimlag Johan nou hier oorkant my op die ateljee, hoor. Definitief, ek moet sê ek het Karoo toe gery Desember, en ons het verby Bloemfontein gery, en dit was vir my verskriklik om nie daar af te draai nie. So, nou die volgende keer weet jy waar ons is. So. Presies, ek weet al te goed waar julle is. Definitief. Hoor die Ilimar, jy met 'n fantastiese Woensdag verder. Ons kan nie wag om julle hier in Bloemfontein te verwelkom nie, en almal sien uit na daai show van julle. Vreeslik dankie julle, en julle doen sulke wonderlike werk daar, en sulke vrolike mense met goeie musieksmaak, en ons sien julle dan môre of oormôre, definitief oormôre in lewende lywe. Ilimar, ek sê vir jou baie dankie en sterkte vir die res van die dag en veilige kilometers. Baie dankie. Lekker musiek speel daar. Dankie, ons praat weer later. Dankie Ilimar. Okay julle, tot sien. Bye. Mooi bly.